Hi, baie welkom by SSL, nog 'n bespreking van ons weeklikse lesstudie. Ons is hierdie week by les 8, opvoeding en verlossing. Ons geheueteks vind ons hierdie week in 2 Timoteus 3 vers 16 en het lees soos volg. Die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid. Ek lees weer. Die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid. 2 Timoteus 3 vers 16. Ons sê baie welkom aan leraar Craig Baxter wat hierdie week se studie saam met ons bespreek. Baie welkom leraar. Baie dankie David, dit is altyd 'n voorreg om saam met julle te wees. Dankie leraar. Sal leraar sommer vir ons open met gebed asseblief? Kom ons bid saam, want se Vader Here, U is die grootte, U is die een wat ons lei in die ewigheid. U het waardes wat nooit verander nie. En ons is dankbaar daarvoor dat ons opvoeding van U kan kry. Sal U Heilige Gees nou met ons wees en met ons elkeen praat in Jesus se naam. Amen. Die Bybel vertel 'n lang verhaal oor God en sy volk. Soms word het gereken as 'n liefdesverhaal wat skeef geloop het. Al is het ook net tydelik. Of, dit word gereken as 'n verhaal van 'n vader en sy rebelse kinders, wat uiteindelik begin gehoor gee het. Maar vir die doeleindes van hierdie week se lesstudie, sal ons 'n ander tema in die Bybelverhaal ontdek, namelijk, die van onderwyser en sy studente. Hulle dryf voortdurend hulle toetse, maar hy verduidelik geduldig die les oor en oor, totdat sommiges dit uiteindelik leer. Die Bybelverhaal is nie baie verskillend van ons eie menslike verhale wat ons so goed ken nie, behalwe vir een uitsondering. Die verhaal van God en sy volk is verseker van 'n goeie einde. En dat het sy doel sal bereik. Die volk se uitkoms word verseker deur sy goddelike genade. Die menslike verantwoordelikheid is dikwels misverstaan in hierdie verhouding, terwyl dit selfs deur sommige mense gevrees word, om hulle dit as iets neerdrukkends beskou. Die feit is egter, dat die Bybelverhaal in sy kern 'n uitnodiging is om God te leer ken en sy wil te verstaan. Dis inderdaad so dat die eerste reaksie op sy genade die feit is dat ons wil leer om hom te ken. Ons kan nie sulke genade verdien nie, maar ons kan dit leer. En wat is Christenopvoeding, indien die kern daarvan nie die onderrig van hierdie genade is nie? Leraar Craig, Sondag, baie dankie. Baie dankie David. Sondag, so ons hele les gaan oor opvoeding en verlossing en sondag is na die beeld van God. Ok, en ons eerste vraag, daar is lees Genesis 1 vers 26 en 27 en 5 vers 1 en 3. Wat leer hierdie teksverse ons oor hoe God die mens oorspronklik geskape het en wat met die mensdom na sonde gebeur het? En die dinge wat ons daar uitkry, die frase, die beeld van God, het ondersoekers van die Bybel vir al die eeue gefassineer. Ok? Beteken dit dat die mens meer soos God is as enige ander vorm van lewe? Ja, ons dink so. Ons dink ons is die naaste aan God. Ons het twee arms, twee bene, ok? Maar ook, daar is die geestelik, hoe ons die selle as God is in gees, ok? Ons is nie soos diere wat nie kan dink en praat nie, ons kan definitief dink en praat, ok? So, ons is baie naby aan die skepper, en hoe hy is.
Nou, ons kan echt zien dat die beeld van God na die sondeval baie verander het. Okay? En die doel van opvoeding is om die beeld van ons maker, ons skepper, weer aan die mens te herstel. Die beeld van God is daarom eerder een geestesbeeld wat twee wezens in staat stel. Dit is precies wat in opvoeding gebeur. Nou, opvoeding is nodig om ons te versoen met God. Okay? Die Bijbel wijst verschillende mensen wat versoen het met God en ander wat niet met God versoen het nie. En ons kan een voorbeeld van dit sien in Genesis 5 vers 1. Lees dat Seth nie Adam sy eerste kind was nie. Hy het mos natuurlijk Kain en Abel gehad. Maar Abel is natuurlijk doodgemaak en Kain het sy eie pad gegaan en een merk is op hom gesit zodat niemand sal hom doodmaak nie. Maar die kind waardoor die werke van God gaan voortgaan, met andere woorden die lijn, nou ons praat nou nie bloedlijn is nou nie, ons praat geloofslijn, begin deur Seth. So dit is fantastisch. Nou die vraag op die einde van die dag sê, die verlossingsplan is een opvoedingsverhaal van die skepping tot vleeswording en van vleeswording tot herskepping. God is die onderwijzer en die hemel een school vir alle ewigheid. Wat is die implikaties van hierdie gedachte vir ons toewijding tot christelike opvoeding thuis by die school, kerk, universiteit en dwars deur die lewe? Okay? So, vir my van opvoeding is definitief die Bijbel. Nou, ek het nie Christen groot geword nie, maar ek let nou op dat die fondatie van die lewe, die grondslag, begin met die Bijbel. Ok? En ons, dit, die grondslag, hierdie grondslag sal nooit ophou nie, selfs in die hemel, sal dit nog altyd ons grondslag wees. Ok? As ons focus is om altyd onszelf te verbeter, dan is ons op die rechte spoor. Ek denk, as ons altyd oplet, hoe kan ek my verbeter, hoe kan ek meer genadevol wees teenoor ander mense, dan is ek op die rechte spoor. David, enige iets van jou kant af? Ja, leraar, hulle vraag, wat is die implikaties van hierdie gedachte vir ons toewijding tot christelike opvoeding thuis, by die school, kerk, universiteit, en dwars deur ons die lewe? Waarvan die gepraat word, is dat, dat God die onderwijzer is. Die verlossing verhaal, die skepping, die vleeswording, die herskepping. En daar was een tyd gewees wat ons skole en ons universiteite reg rondom die wereld Christen instansies was. Maar dit het so ver geval dat nie eers meer word die lees van die Bybel in hierdie skole, hierdie opvoedingscentrums toegelaat nie. En ons kan sien die goddelose gevolge daarvan. Dit wat alles toegelaat word, dit wat alles geduld word, in ons wereldse opvoedkundige centrums, en die implikaties is baie groot vir ons christelike opvoeding, thuis, by die school, by die kerk, universiteit, dat ons besef dat die woord van God, God is ons onderwijzer, en daardoor, het is nie net geestelike onderwijs nie, maar het is onderwijs in baie ander dinge. En in vrijdagse gedeelte raak aan hierdie vraag, en gaan ons weer bykie daarna kyk. Baie dankie leraar, kom ons skuif dan nou na maandag toe. En maandagse opskrif is, Jesus as onderwijzer. Jesus as onderwijzer. Nou, die Bybel gebruik baie verskillende termes om Jesus te beskryf. Seun van God, die Messias, seun van die mens, verlosser, redder, Here, lam van God, en nog baie, baie meer. Maar vir die persone wat vir daai 3,5 jaar van Jesus se bediening in noue verhouding
gedierig dier saam met hom verkeer het, het hom geken as 'n onderwijzer. Hulle het hom genoem meester of rabbi, wat beteken onderwijzer. En wanneer ons kyk na sy verlossingswerk, is een soort gelijk aan die van onderrig. Ons vind ook hier diezelfde gedachte in die, een van die grootste profetieën, een van die meest welbekendste profetieën van die Messias wat zou komen, wat ons vind in Jesaja 11 vers 1 tot 9. En ek wil het graag vir ons lees, en let op naar die eerste drie verse, dit sê, maar, en dan duid is nou Jesaja 11 vers 1 tot 9, maar daar sal 'n takkie uitspreid uit die stomp van Isaai, en 'n loot uit sy wortel sal vrugte dra, en op hom sal die gees van die Here rus, die gees van wysheid en verstand, die gees van raad en sterkte, die gees van kennis en van die vrees van die Here. En hy het 'n welgevalle aan die vrees van die Here, en hy sal nie reg spreek na wat sy oë sien nie, en nie oordeel na wat sy ore hoor nie. En hier vind ons in hierdie eerste drie verse, word die Messias uitgebeeld as iemand wat opvoedkundig in rol is, want hy is iemand wat kennis gee, wat raad gee, wat wysheid, wat begrip bring. As ons dan nou verder lees, tot by vers 9, lees het soos volg, maar aan die arme sal hy in geregtigheid recht doen, en die sagmoediges van die land met billikheid oordeel, maar hy sal die aarde slaan met die roede van sy mond, en met die asem van sy lippe die goddelose doodmaak, en geregtigheid sal die gordel van sy lendene, en trou die gordel van sy heupe wees. Dan wy die wolf by die lam, en die luiperd gaan lê by die bokkie, en die kalf en die jong leeu, en die vetgemaakte vee by mekaar, en 'n klein seentjie sal hulle aanja, die koei en die beerin wy, en hulle kleintjies lê by mekaar, en die leeu eet strooi soos die os, en die suigeling speel by die gat van die adder, en die gespeende kind steek sy hand uit na die kuil van die basilisk. Hulle sal geen kwaad doen of verderf aanrig op my heilige berg nie, want die aarde, en luister hier so, hier is 'n baie goeie punt, want die aarde sal vol wees van die kennis van die Here, soos die waters die seebodem oordek. Nou hierdie kennis van die Here is daar eerste drie verse wat begin en praat van hierdie Messias, wat hierdie onderwys gaan bring van kennis, van raad, van wysheid, van begrip van God. En die uiteinde daarvan gaan wees, vers 9, wat sê, want die aarde sal vol wees van die kennis van die Here, soos die waters die seebodem oordek. 'N baie, baie prachtige profesie wat vir ons baie insig gee omtrent die rol van die Messias, wat hy sou kom speel in die oog van opvoeding. En wat my baie interessant is in die boek Opvoeding, bladsy 30, en asseblief op ons YouTube blad onder in die beskrywing, is daar een skakel vir die PDF vorm van hierdie boek. Gaan laai dit gerus af, en hierdie is regtige boek wat jy maar kan lees. Maar die skrywer van hierdie boek sê dat die werk van opvoeding en die werk van verlossing een en dieselfde is. En dit is... Dit is my altyd so interessant dat met die groot trek was die boere se geskiedenisboek, aardrykskundeboek, wiskundeboek, was die Bybel gewees. En daar was mense van integriteit, daar was mense van begrip, maar ons het so ver geval, ongelukkig. Nou as ons kyk na Johannes 3 vers 1 tot 3, praat natuurlijk van Nikodemus wat na Jesus toe kom en let op hoe hy Jesus toespreek hierso. Johannes 3 vers 1 tot 3 lees ons volg, en daar was 'n man uit die fariseers met die naam van Nikodemus, 'n owerste van die jode, so hy was een van die hoofde gewees van die fariseers, die leermeesters van die volk. Vers 2, hy het in die nacht na Jesus gekom en vir hom gesê, Rabbi. Nou interessant is, so Rabbi, soos ons reeds gesien het, beteken leermeester, so hy het Jesus geherken as 'n leermeester. Maar dan sê hy die volgende, ons weet dat u 'n leraar is wat van God gekom het. En hier herken Nikodemus, Jesus se onderwysskap is die autoriteit van God.
Dit kom van God af, dit is dier God ingegee. En die rede wat hy daarvoor gee is soos volg, wat die vers verder sê, want niemand kan hierdie tekens doen, wat hy doen, as God nie met hom is nie. En wat doen Jesus, direct nadat hy dit gesê het? Jesus leer hom. Jesus antwoord en sê vir hom, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weer gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. En so sien ons recht deur die nieuwe testamentiese verhaal van die lewe van Jesus in die vier evangelies. Jesus wat optree as 'n onderwijser. En hierdie spesifieke gedeelte bevestig dus dat die autoriteit om ander te onderrig, selfs in Jesus' geval, van God kom. Onderrig is beslis 'n gawe van God af. Dit is 'n opdrag van God af. En dit was deur Jesus aangeneem en uitgevoer. Die vraag hieronder op die einde van die dag sê, watter rol speel ons in die vervulling van hierdie profesie oor die kennis van God wat dwars oor die wêreld moet uitgaan? Wel, ons weet, ons wag op die laat reëns en hy word vir ons gesê, dan gaan die evangelie na die hele wêreld toe gaan. En dis wat ons moet doen, hierdie profesie wat geëindig het, wat ons gelees het in Jesaja 11 vers 1 tot 9, en spesifiek vers 9, wat sê, en die kennis van die Here sal oor die aarde wees, soos die waters oor die bodem van die see. Ons, in die laaste dag, en ons leven in die laaste dag, speel definitief, en gaan definitief een rol speel, maar broers en sisters, ek wil die baie graag hierop attent maak, dat ons moet nie wag vir die uitstorting van die laatreens, om uit te gaan nie. Broers en sisters, ons moet uitgaan, en werk dus dan, wanneer ons die gawe van die uitstorting van die laatreens gaan ontvang. Leraar Craig, is daar iets wat leraar graag met ons wil deel in sake hierdie laaste vraag of dit wat ons in maandag behandel het? David, ek wil net voor ek die onderste vraag doen, ek wil net sê, soos jy wel kan hoor, ek eintlik Engels is, maar soos wat jy daar Jesaja 11 ek eintlik so prachtig in die Afrikaans, meer so as wat ek gesien het in die Engels, dit is so, it's like poetry, dit is baie mooi. Nou, ek dink jy het alles gesê vir die vraag daaronder, ek het net geskryf wat jy reeds gesê het, laat die Heilige Gees ons lei om ander te onderrig, en ek wil net sê op die oomblik, het ons 6 NG-lede, wat een kerk bywoon. Nou, ek het nooit daar oor gedink nie, maar ons NG mense is eintlik baie conservatief, ok? En hulle leer so baie op die oomblik, dit is so lekker om saam met hulle bybel te studeer. So, laat ons deur die Heilige Gees lei en mense onderrig. Amen, leraar, dinsdag, baie dankie. Ok, en ons kom by dinsdag uit, en dinsdag is Moses en die profete, so ons lesse naam is nog altyd opvoeding en verlossing, ok, met die focus van Moses en die profete. Nou, ek wil net graag weer ons skriftielesing lees, ons geheetekst, en het sê daar, want dit is die eerste vraag, het sê lees 2 Timoteus 3 vers 14 tot 17, wat leer hierdie tekstverse ons speel in geestelike opvoeding? Okay. En ek lees om hier, die helfte van die skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, weerlegging, terugwijsing, onderwijsing in die geregtigheid. So, ja, ek sien jy help my nie reg gedaan nie, David. Ek het gesê, die helfte van die skrif, okay, is daar vir lering. Dit is nie die helfte van die skrif nie, dit is die hele skrif is daar vir lering. Ok? Nou, Torah word dikwels vertaal as die wet, ok? En Torah beteken eintlik onderrigting of instruksie, ok? So hierdie begrip is totaal anders as wat baie mense dink die wet is in die Bybel, namelijk reëls, regulasies, en wat ons moet navolg om God in Godse goeie guns te bly. Maar dit is nie waar nie, ok? Die bedoeling van die wet is om ons te dien as onderrig materiaal, en die les sê dit so prachtig. Skies. Die volgende twee gedeeltes van die
lever verslag daarvan hoe goed God se mense hierdie onderrigmateriaal bemeester en daarvolgens geleef het. Okay? Die oorblijvende gedeelte van die Oud Testament, wat hulle noem die geskrifte in Hebreeus, okay, is vol van voorbeelde van suksesvolle en minder suksesvolle onderwijsers en studenten. Okay? Suksesvolle opvoeding verhale sluit in Esther, Rut, Daniel, Job. Okay? En ek wil nou nie sê mislukkings nie, maar mense wat nou nie so goed gedoen het nie, is dalk Jobse vriende, wat dalk effens van die pad af was. Okay? En ons kan in die Psalms, wat een liederboek is, ook tenminste drie opvoedings Psalms. Ons het Psalm 1, 37 en 73. En ek wil net op Psalm 37 focus. Wanneer ons praat van die toestand van die dood, dan lees ons Psalm 37 vers 10, 20, 34 en 36. En al die verse sê dat die bose mense sal nie meer wees nie, okay? Tot in die ewigheid. Dat, en hulle kan nie dink nie, hulle kan nie redeneer nie. So, dit Psalm 37 geskies, onderrig vir ons. Nou die vraag op die einde van die dag, sommige kan van mening wees, dat nie alle leermateriaal in die boeken van Moses in ons herdendaagse tyd van toepassing is nie, en dis korrek, so Deuteronomium 17:14-20 besliste en duidelike opdragte oor die aanwys van die persoon wat die koningskap bekleed. Vandag stel ons echter geen konings in ons kerk aan nie. Hoe bepaal ons wat rugmateriaal in die skrif van vandag vir ons is? Okay? Baie, baie belangrik hierso is. Ons moet die kultuur en die context verstaan. Okay? Die geskiedenisgedeelte, wat het daar gebeur, en in hulle kultuur. Jy weet, allemaal dink dat die Bijbel is vir ons geskryf. Dit is nie vir ons geskryf nie. Dit is vir mense 2000 jaar terug geskryf. So ons moet hulle kultuur verstaan, sodat ons kan verstaan. Wanneer ons die kultuur en context verstaan, dan haal ons die beginsel daar uit. En ons kan die beginsel in enige tyd gebruik. En dan kan ons dit gebruik. Moet net hier so sien wat ek geskryf het. En die algemene beginsel van die Deuteronomium 17 vers 14 tot 20 is, die algemene beginsel is, moet nie meng met nie-christelike mense. Nou dit bedoel nie, moet nie evangelisatie doen nie, maar moet nie laat hulle jou aftrek. As ek het so kan sê. David, ek weet nie of jy kommentaar vir dinsdag het nie. Wanneer het kom by die Oud Testament en wat geleer word, die leermateriaal in die boeken van Moses, moet ons al elkeen in hulle eie kategorie sien, glo ek. Daar is een kategorie wat gehandel het oor die ceremoniële wette. En ons weet vir wanneer en tot wanneer dit van pas is, want dis die vraag wat gevra word. En dan moet ons kyk na die landswette wat ingestel is. Die gemeenskapswette, wat nie altyd dieselfde gebleid het, wat verander het oor tyd, afhangende van wie in beheer was van die regering. Soos byvoorbeeld, toe hulle Jesus voor Pilatus gehad het, gesê, gaan in kruisig om te sê hulle, dis ons nie geoorloof om dood te maak nie. En dit is nogal baie interessant dat hulle het gesê het, want as hulle gaan streng gaan op die geskrifte, was hulle geoorloof gewees. So, ons moet baie mooi alles in context kyk en precies sê wat se type leermateriaal dit van praat en wat se kategorie dit in pas, so dat ons kan weet wat ons vandag op ons self kan toepas en wat nie nodig is nie. En ek dink, as die mens net jou verstand gebruik, soos die gezondheidswette,
Ek meen, dit is logisch dat jy, as jy in een dooie dier gevat het, gaan was jouself. Jy is vol kieme en goeders. Die wetenskapper het daai tyd nie geweet nie, maar toch het die Bybel het vir ons vertel. Net so met tong in die kies. Leraar, baie, baie dankie vir dinsdag. Dit was baie insiggewend geweest. Kom, ons gaan na woensdag toe. Ons tyd stap aan, wyse manne en vroue. Nou die woord skool, studeer en opvoeding word nie baie in die Bybel genoem nie. Baie, baie skaars. Maar die woord of woorde wat wel baie in die Bybel gebruik word is wysheid of wys. En in die Bybelse context beteken het basis dieselfde as skool, studeer of opvoeding, dieselfde kategorie. Nou, as ons dink aan die Bybel en ons dink aan wysheid, die eerste persoon aan wie ons dink is natuurlijk Salomo. En ons lees van Salomo in 1 Konings 4 vers 29 tot 34, wat ons gauw gaan lees, as kies 1 Konings 4 vers 29 tot 34, lees ons volg. En God het aan Salomo wysheid gegee en een baie groot verstand en een ruimte van insig, soos die sand wat aan die seestrand lê, sodat die wysheid van Salomo groter was as die wysheid van al die kinders van die ooste, as al die wysheid van Egypte. Ja, hy was wyser as al die mense van Etan, die Esrahit en Heman, die Kalkol en Darda, die seun van Mahol, sodat hy beroemd was onder al die nasies rondom, en hy het 3000 spreke uitgespreek, en sy liede was 1005, en hy het oor bome gespreek, van die seder op die Libanon, tot die hiesop wat teen die muur uitspreid, ook het hy gespreek oor die vee, en oor die voels, en oor die kruipende dier, en oor die visse, en van al die volke, het hulle gekom om na die wysheid van Salomo te luister van al die konings van die aarde wat van sy wysheid gehoor het. Nou word die vraag gevra in die lesie, wat leer hierdie deel ons oor die belangrikheid van wysheid? Wel, as het kom by evangelisasie, het ons gesien dat die wereldse mens het na hom toe gekom om te hoor van hierdie wysheid wat God hom gegee het. Natuurlijk, hy was 'n jong man, hy was gekies as koning en God spreek tot hom en God vra van wat wil jy hê en hy bid. En hy kan enigies kies, rykdom, enig iets, en hy sê, Here asseblief, dat ek u volk reg kan oordeel, gee my wysheid. En God het goed geag, en God het hom net wysheid gegee nie. Deur sy wysheid het hy baie dinge bekom, rykdom, soos wat geen koning nog ooit bekom het nie. En insig en evangelisasie, moontlikhede om die kennis van God te versprei. So wysheid, en wysheid in die context van die Bybel, die kennis van die Bybel is baie belangrik. As hy wil vraag, wat is die belangrikheid daaromtrent? Nou, Salomo het die boeke Spreuke en Prediker gelees. Daar is wel gedeeltes waar daar bijvoorbeeld Spreuke 30 vers 1, Spreuke 31 vers 1, waar dit nie Salomo is wat geskryf het, maar daar is baie mense wat hierdie wyse woorde gespreek het. En volgens die Bybel, soos ons gesien het, is wysheid baie soos opvoeding. So, hierdie man, hierdie skrywer van hierdie wyse spreuke, was 'n man van opvoeding. 'N man van teorie. Nie net 'n man van teorie nie, maar ook prakties. Want alles waar hy gepraat het, is dinge wat hy toch moes geleer het. Hy moes gaan sit het, en hy moes gaan kyk het na die muurshoop, en gesê het, o ja, en God het hom geopenbaar, wat hier aangaan en wat verstand kry. En dit is wat ons leer ons hele levenslang, ons weet het. Dit hou nooit op nie. En wysheid het, soos ek gesê het, teoretiese kant. Het het ook 'n praktiese kant. 'N praktiese kant soos bijvoorbeeld die Spreuke 6 vers 6 tot 8, waar het praat, gaan kyk na die mure, wat in die somer by mekaar maak, sodat hulle genoeg het vir die winter. En net so ook teoreties, soos wat Spreuke 1 vers 7 sê, die vrees van die Here is die beginsel van die kennis. Die wysheid of kennis help ons om verantwoordelik te leef, en tot voordeel van ander, en het beskerm ons ook teen gevaar. Wysheid gaan nie noodwendig al ons vrae beantwoord nie, maar wysheid help ons ook, die feit dat ons nie al die antwoorde het nie, dat ons nie sal ophou soek na dit wat onbekend is nie. In die wêreld, in die natuur, as ook, wanneer dit geestelike dinge in die koninkryk van God doen. Dit hou ons soekend.
Jeremia 18 vers 18 wordt gebruikt om te zeggen dat wijze onderwijzer gelijkstaande beskou wordt als je rol van een priester en een profeet. Dit sê al drie dra boodskappe van God aan mense oor in die vorm van instructies oor die wet, opvoedkundige berading en speciale boodskappe van God. Dus hy was my baie, baie interessante punt. Stuur vir ons die gedagtes rondom wat hier gesê word en ook die vraag onder elke dag wat u met ons wil deel. Ons wil graag van u hoor. Baie dankie vir die wat op die Facebook blad die like druk. Ons moedig allemaal aan te doen, boodskappe los. Baie dankie vir elkeen. En dan kom ons kyk dan hierdie vraag hieronder aan Woensdag. Dit lees ons volg. Hoe kan ons wysheid leer en dit dan oordra aan hulle wat na ons kom? Waarom is dit vir ons so belangrik as 'n volk om te doen? Leraar Craig, is leraar iets wil noem, so kry so lank leraar se gedagtes agter mekaar, iets wat ek hier wil sê. En dan gaan weer die vraag lees, hoe kan ons wysheid leer en dit dan oordra aan hulle wat na ons kom? Waarom is dit vir ons so belangrik as 'n volk om te doen? En hier is my baie belangrike punt wat ek graag wil noem is, ek is veronderstel om te leer op die foute van my ouers. Ek is veronderstel om beter te lewe, beter in harmonie met God, 'n nouer verhouding met die Here. En so moet ons groei as volk in generasie, totdat daai dag kom wat die Here sê die bruid het haar gereed gemaak om haar bruidegom te ontmoet. Ek kan nie wag vir daai dag nie. Partykeer kry ek moed as ek kyk na ons jong mense wat so lief is vir die woord van God. En partykeer dan sak my moed in my skoene as ek die onbelangstelling van baie van die jong mense sien in die woord van God. En dan kom die gedagtes wat Jesus gesê het, gaan ek geloof vind op die aarde wanneer ek kom, soos wat Jesus sê. Maar ons vertrou op die Here en ons moedig ons jong mense aan om aan te hou, om nader aan God te beweeg. Doen beter as jou ouers. Moenie omdat hulle fout begaan het, moenie in hulle voetspore volg nie. Ons is veronderstel om in geslagte as volk van God te groei in die genade, die kennis van die Here. Leraar Craig, iets wat leraar daar wil byvoeg. David, ek dink jy het eintlik alles gesê. Wat ek daar byvoeg is, ons kan wys word deur baie foute te maak en te luister aan ander wat baie foute gemaak het. Of ons kan wys word uit die Bybel uit en minder foute maak. Dit is ons keuse. Amen, baie dankie leraar. Ga leraar vir ons donderdag doen, baie dankie. Yes, okay, so ons gaan na donderdag toe, so opvoeding in die vroeë kerk. En het sê, so een van die merkwaardige beginsels van opvoeding in die skrif, kom na vore wanneer Jesus die leermeester voorbereiding stref om sy studente of disippels agter te laat. So Jesus was 3.5 jaar saam met sy studente. Okay? En dit is dieselfde tyd wat die mens universiteitsopleiding kry. Okay? Maar Jesus het beter geweet dat die mens kan nie, jy weet, toe ek my universiteitsopleiding gedoen het, het ek gedink ek is die slimste in die wêreld. Totdat ek in die bediening ingegaan het en gesien dat eintlik wysheid tree op, wanneer jy sien die manne wat al jare, ons ding, o, ons is so slim, want ons het die nuutste technologie. Kerels, partykeer moet ons van ander luister. En die les sê, maar Jesus het van beter geweet. En dis maak hy voorsiening vir voortgaande deurlopende onderrig. En dit is deur die Heilige Gees wat vir ons waarheid aan mekaar. As ek begin te dink, nee, dit is reg, dan help die Heilige Gees my. Nou, in die middel van die blad sê dit, lees 1 Korintiërs 2 vers 1 tot 16, wat sê Paulus hier, wat so belangrik is in die context van opvoeding, ok? So, wat ek daar uitgekry het is, Paulus was nederig in sy aanbieding, ok? Hy was gevul met die Heilige Gees en met die krag van die Heilige Gees. Hy praat net van Jesus en sy kruisiging. Hy probeer nie moeilike dinge praat nie,
Nou, ons weet dat Paulus is die moeilijkste, als ik het zo kan stel, theoloog in die Bijbel. Maar het komt gewoonlijk van dat ons een tekstversie uit context uit probeer lees. Ons moet lang voor beginnen lees, zodat ons kan weet, keep going with his argument. Ik weet niet waar hij aan... Oh, oké. Okay. Right. En ik ga aan... So, hy het geen slim wijsheid gewys nie, slechts die verkondiging van die evangelie. So, jy weet, deesdae, as ek het mag so sê, Adventiste wil stry oor hoeveel engele kan op een kopie spel dans. Okay. So, ons praat nie net gewone dinge nie. Ek wil sê met hierdie jong mense met hierdie NG mense ons hoef nie slimmighede te praat nie, ons hoef nie te praat oor hoeveel engele kan op 'n koppie spel dans nie, want dis nonsens. Ons praat net doodgewone Bybel, en dit, as ons evangeliseer, dan is daar nie tyd om met mekaar te stry oor kleinighede nie, want die groter prent is meer van toepassing. So, ek dink wat ons hier uitkry, wat opvoeding is vir die vroeë kerk, en opvoeding is tot in ons tyd, dat daar is 'n geesvervulde Christen, het toegang tot die Heilige Gees. David, ek weet nie of jy kommentaar hier sou het. Leraar Craig, nee, baie, baie mooi gestel. Hierdie 1 Korintiërs 2 word ook by Vrydag genoem. Ons gaan nou 'n bietjie daarna kyk. Kom, ons gaan oor na Vrydag toe vir verdere studie. Hierdie eerste paragraaf wil ek graag lees. U kan die les aflaai op ons webtuiste. U kan het ook aflaai hier onder in die besprekings, daar skakel vir les 8, en dan kan u saam met ons lees. Dit sê hier so, die groot, en hierdie is vir my baie mooi gestel. Die groot evangelieopdracht, dus nou Matteus 28 vers 18 tot 19, gaan dan nie en maak disippels van alle nasies, doop die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Daai evangelieopdracht word in werking gestel deur 'n merkwaardige godsdienstige beweging dwars oor die hele wêreld. Hier is 'n paar apostels of sendelinge, die twee woorde dra dieselfde kennis, hulle wat gestuur word, wat deur die hele wêreld gereis en studente met mekaar gemaak en disippels van hulle gemaak het. Hulle is opgeroep om in Jesus te glo, hulle te doop en dan voort te gaan om hulle al die dinge te leer wat Jesus hulle beveel het. Hier word 'n prentjie geskets van bekeerde Christene reg rondom die wêreld wat verteenwoordig word deur die verskeidenheid kulture en verskillende tale wat uit die doopwater kom om dan dadelijk 'n leerskool betree waar hulle onderrig begin. Dis glad nie 'n verrassing nie, want hulle het nog so baie om te leer. Die rede waarom Christene voortdurend aan die leer is nie bloot intellektuele nuuskierigheid of 'n gretigheid om kennis te bemeester nie, maar eerder dat die Christelike lewe en geloof na elke sfeer van die daaglikse lewe gedurig deurdring. Daar is so baie om te leer. Dan die onder sê dit, wat moet Christene leer? Werk, rus, maatskaplike kwessies, verhoudinge in die gemeenskap, kerk, aanbidding, ekonomie, menseliefde of filantropie, verhoudinge met die owerhede, berading, familiestelsels, huweliksverhoudinge, kinderopvoeding, voedsel en die voorbereiding daarvan, kleredrag, selfs die ouderdom en voorbereiding vir die einde van die lewenspad, die dood. En beide jou persoonlike lewe en algemene lewe in die wêreld. Om 'n Christen te wees beteken om iets van al hierdie dinge te leer en nog meer. Om 'n begrip van hierdie dinge te hê, kom nie natuurlik nie, dit moet aangeleer word. En hierdie is 'n baie belangrike punt. Jesus moes self ook, toe hy op aarde was, dit wat hy geken het, het hy geleer. Dit was 'n proses gewees. Hy het net een dag wakker geword en hy het die skrifte uit sy geheue geken nie.
Dit is iets wat aangeleerd moet worden. En net soveel ons ook. Kom eens kijken naar die vraag van bespreking. Ons gaan niet kijken om hierdie vraag te bespreken, niet te antwoord niet. Ik wil je aanmoedig om alsjeblieft in die besprekingsgedeelte, in die commentaargedeelte op die verschillende media platforms waar ons hierdie bekendstel, om hierdie vraag samen met ons te bespreken en die menings te lever. Vraag 1 sê, hoe belangrijk is opvoedkundige werk voor die zending van die werk? Hoe belangrijk is opvoedkundige werk voor die zending van die werk? Baie, baie interessante vraag. En dan kom ons nou weer so by vraag 2, wat ons al reeds na gekyk het. Wat het Ellen G. White bedoel toe sy geskryf het, die hemel is een school, in die boek Opvoeding, bladsy 301. Ek herinner u net weer, die skakel is hieronder, gaan klik daarop en u kan hier die boek in PDF kry. Wat het Ellen G. White bedoel toe sy geskryf het, die hemel is een school? En dit is iets wat my opgewonde maak, dat ons gaan aanhou leer. Ek wou nie op school geleer het nie, ek het nie belang gestel daaraan nie. Vir een of ander rede, nou dat ek ouder is, ek wil net meer en meer en meer kennis indrink, ek wil net boeken lees, ek kan nie genoeg daarvan kry nie. En daarom is het vir my baie, baie opwindend om te weet dat ons gaan in die hemel ook leer, en nie ophou leer nie. Vraag 3, lees weer 1 Korintiërs 2 vers 1 tot 16, die gedeelte wat leraar na verwys het, en leraar se bespreking van die les, hulle sê, let op na dit wat Paulus ons vertel, aangaande dit wat God aan ons openbaar deur inspiratie. Denk oor sy aanspraak, dat die heersers en wysheid kennis van hierdie tyd tot die einde sal kom. As hy dit destijds kon sê, wat dan van ons huidige wysheid ook? Baie, baie interessante en belangrike vraag. Weer eens asseblief, bespreek het saam met ons op die kommentaargedeeltes wat toegelaat word daarvoor. Ons sê vir elkeen baie dankie wat by ons ingeskakel het. Leraar Craig, baie dankie vir leraar se insa. Dit was lekker om weer saam met leraar die lesie te kan bespreek. Voordat ons tot sien sê, vriende, kom ons buig ons hoofde en ons sê vir Here dankie. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie voorreg ons gehad het om u woord te studeer. Dankie Here dat ons kon hoor en kon sien en dat u dit op ons harte skryf. Help ons Here om dit uit te leef in Jesus se naam. Amen. Baie dankie vriende, tot volgende week. Godsryke seën.